vraag, in die grammar, Engels van Afrikaans, gebruik jy as afrigter, gebruik jy as span die taal soos wraak of onafgehandelde sake wat jy hier teen Ierland het? En miskien in jou antwoord, wat is jy motivering dan teen die eerste span dan oor die volgende twee toetsen, of selfs hierdie toets in die finale? Besie, ons verteenwoordig Suid-Afrika, wat die wereldkampioen is, twee keer in Reina. Soos wat Driekus gaan, en Gerra, want sy die Comrades hardloop, en ons cricketspan gaan, wil jou land trots maak met die effort wat die beveld sit. Die ouwens aan die ander kant is so 'n bietjie van 'n bysaak, want hulle het hulle realiteite waarin hulle glo en hulle sterkpunte en hulle glo wat hulle glo. Ons is aan hierdie kant en ons weet hoe hard ons oefen, hoe ons kies, wat ons doen, hoekom ons dit so doen, en ek sê nie, dit is beter as hulle sin nie, maar dan die waarheid hier in die middel. Nou, ons draai altyd so naby as moontlik in die waarheid kom met ons dinge, en ons sal nooit, ek bedoel, is ons hulle nou met twee toetse wen, het ons dan wraak geneem, nie, het ek dink nie, nee, want ons hulle met twee toetse gewen. So nee, ons gebruik die woorde soos wraak en dan klas op die. Laaste vraag.